Geloof herskryf histories in jou gedagte. Hebreërs 11 vers 1 sê geloof is 'n vaste vertroue op dit wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Onthou, jou natuurlike verstand skep gereeld leuns soos ek is nie goed genoeg nie, of ek is heeltemal alleen, of ek het geen doel in hierdie lewe nie. Maar geloof tree in soos 'n nuwe lens waardeur jy kyk. Dit ontken nie jou werklikheid nie, maar dit verander die betekenis daarvan. Romeine 12 vers 2 sê: Moenie gelykvormig word aan hierdie wêreld nie, maar word verander deur die vernuwing van jou verstand of jou denke. Onthou, identiteit kom voor gedrag. Jy moenie doen om te word nie, maar jy moet wees wie jy is, want God het jou alreeds gekies. Wanneer emosies woed soos storms, onthou wat Jesaja 26:3 sê: 'n standvastige gesindheid sal God in volkomme vrede bewaar. Onthou ook dat pyn nie net verniet is nie. Dit help ons om ons fokus na God toe te verskuif. Romeine 8:28 sê: Alles werk ten goeie mee vir die wat God liefhet. Onthou, waarheid is altyd groter as leuns. Die waarheid wat jy vir jouself moet sê is: ek is genoeg, is geliefd, ek het 'n doel en God is in beheer. Hou jou gedagtes op God gefestig. Hernie jou verstand met God se woord en leef dan uit van daardie plek van rus. Want geloof verander alles. 1 Johannes 4 vers 4 sê: Julle is uit God my kinders en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is groter is as hy wat in die wêreld is. Glo dat God in en deur jou leef, want dit verander alles.